Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf in ons toekomspoop en ons is hierdie week by les 13 vir 17 tot 23 Desember. In ons opskrif vir hierdie week se les is die oordeelsproses. Ons gee teks vir die week is in 2 Korintiërs 5:10. Want ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het volgens wat hy gedoen het of dit goed is of kwaad 2 Korintiërs 5 vers 10 Ek lees weer want ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het volgens wat hy gedoen het of dit goed is of kwaad 2 Korintiërs 5 vers 10 Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot eer en voordrag wat ons het om weer saam te kom om U woord te open en daaruit te leer. Ons bid toe U Gees van God dat U ons sal lei in U woord, dat U ons sal help om U woord te verstaan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai, baie welkom by nog 'n bespreking van ons les. Ons is vandag by Maandag 19 Desember, die Pre-Advent Oordeel. Nou, U mag miskien wonder, wat is hierdie Pre-Advent Oordeel? Val dit is die konsep dat daar 'n oordeel gaan wees voor Jesus se wederkoms. En die les vra ons om kyk na Daniël 7 vers 9 tot 14, Matteus 22 vers 1 tot 14, Openbaring 11 vers 1 vers 18 en 19 en Openbaring 14 vers 6 en 7. En dan word die vraag hier gevra. Hoe werp hierdie skrifgedeeltes lig op die beskouing van 'n pre-Advent ondersoekende oordeel? wat in die hemelse hof sal plaasvind en waarom sou so 'n oordeel belangrik wees. Nou kom ons kyk na Daniël 7 vers 9 tot 14. En ek het bly kyk tot dat trone reg gesit is en 'n oue van daardie gaan sit het. Sy kleed was wit soos sneeu en die hare van sy hoof soos skoon wol. Sy troon was vuurvlamme. Die wiele daarvan 'n brandende vuur. Nou let wel, dit sê hier so in die begin en hulle bly kyk blyk uit tot 'n troon reg gesit is en 'n oue vandag gaan sit het. En dit spreek van 'n oordeel. Ons lees verder, vers 10. 'n e Stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. 1000 maal 1000e het hom gedien en 10000 maal 10000e het voor hom gestaan. Die geregtigheid gaan sit en die boeke is geopen. Ek het toe bly kyk van weer die stem van die groot woorde van die horing gespreek het en ek het bly kyk totdat die dier gedood is, sy liggaam verrietig en aan die verbranding deur vuur oorgegee is. Ook in die ander diere is hulle die heerskappy ontneem en 'n verlenging van die lewens aan hulle gegee tot op tyd en uur. En ek het gesien in die nag gesigte en kyk, met die wolke van die hemel het eer gekom soos die seer van die mens. En hy het gekom tot by die ouer van daar en hulle het hom nader gebring voor hom en aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap en al die volke en nasies en tale het hom vereer sy heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie en sy koninkryk een wat nie verligtig sal word nie Nou gaan die Matteus 22 vers 1 tot 14 lees jy gelees u gerus maar vir tydsontdaalwe gaan ek Openbaring 11 vers 1 toe wat sê En hulle ried soos 'n stok is aan my gegee en die engel het gestaan en gesê staan op en meet die tempel van God en die altaar en die wat daarin aanbid. So hieros so sien ons dat selfs diegene wat in die tempel aanbid word word gemeet. Hulle word opgemeet. Uh, wat ook spreek van 'n oordeel. En dan Openbaring uh, 11 vers 18 en 19 en die nasies was verstoren en 'n toren het gekom en die tyd van die doore om geoordeel te word en om hulle toe te gee aan die diensknegte, die profete en aan die heiliges en aan die wat u naam vrees, klein en groot, en om die verderwers van die aarde te verderf. En die tempel van God het nebel oopgegaan, en sy verbondsark is in die tempel gesien. En daar was weerligte en stemme en donder sla en aardbewings en groot haal. En dan hoofstuk 14 van Openbaring in vers 6 en 7 sê en ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde aan alle nasies en stamme en tale en volke en hy het met 'n groot stem gesê vrees god en gee hom heiligheid want die uur van sy oordeel het gekom en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het net weer die vraag Hoe verf hierdie skrifgedeelte ons lig op die beskouing van 'n pre-adwent ondersoekende oordeel wat in die hemelse hofsaal plaasvind en waarom sou so oordeel belangrik wees. Nou hierdie begrip van pre-adwent ondersoekende oordeel is gegrondves of gegrond op drie basiese Bybelse leerstellings. Eerstens die leerstelling dat almal wat dood is regverdig en onregverdig dat hulle in hulle grafte is dat hulle onbewus is en die Bybel noem dit as slaap want almal gaan opgewek word hulle gaan in die grafte wees tot by die uiteindelike opstanding en ons lees dit Jesus se eie woorde in Johannes 25 vers 28 en 29 waar Jesus sê moenie julle oor verwonder nie wat naderkom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is sy stem sal hoor en sal uitgaan die wat goed gedoen het tot die opstanding van die lewe en nie wat kwaad gedoen het tot die opstanding van die veroordeling. So dis die eerste leerstelling waarop hierdie pre-adwet ondersoekende oordeel gegrond is. Tweedens dat alle mense geoordeel gaan word Dit gaan 'n universele oordeel wees. Soos wat 2 Korintiërs 5:10 vir ons sê, want ons moet almal voor die regte stoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het volgens wat hy gedoen het of wat goed is of kwaad. En in nou Openbaring 20 vers 11 tot 13 sê, en ek het 'n groot wit troon gesien en hul wat daarop sit, vir wie se aangesig die aarde en die hemel gevlug het en daar is geen plek vir hulle gevind nie en al die dode klein en groot voor God se oën staan en die boeke is geopen en 'n ander boek die boek van die lewe is geopen en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke en die see het die dode gegee wat daarom was en die dood en die doodryk het die, die dode gegee wat daarom was en hulle is geoordeel elkeen volgens sy werke so siel ons dan dat die tweede leerstelling wat hierdie pre-adwent ondersoekende oordeel waarop dit gegrond is is die universele oordeel. Almal word geoordeel. Dan die derde leerstelling. Die eerste opstanding gaan wees vir die regverdiges wanneer hulle hulle salige beloning gaan ontvang. Maar dan is daar ook 'n tweede opstanding waar die sondaars die ewige dood gaan ontvang. Ek het gegaan kyk na Johannes 5 vers 28 en 29 en ons het reeds gekyk het Openbaring 20 vers 12 tot 15. Ek gaan Openbaring 20 vers 4 tot 6 vir ons lees en dit sê en ek het die trone gesien en hulle daarop gaan sit en aan hulle is die oordeel gegee. En ek het die siele gesien van die wat onthou is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God en die wat die diere se beeld nie opbid het nie en nie merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie en hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lank en die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volgeendig was nie dit is die eerste opstanding salig en heiliges hy wat deel het aan die eerste opstanding oor hulle het die tweede dood geen mag nie maar hulle sal priesters van God of van Christus wees jy sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lank nou wat dit beteken is dat alle mense geoordeel gaan word want voordat hulle opstaan uit die opstanding het gaan daar 'n oordeel moet plaasvat want wanneer hulle opstaan ontvang hulle hulle finale beloning en hoe kan hulle daardie beloning ontvang as daar nog nie 'n oordeel was nie daardie help ons baie met die konsep van die pre-adwent ondersoekende oordeel en die tyd en die aard word mooi daarin verduidelik as jy gaan kyk na Daniël 7 Daniël 8 Daniël 9 kyk ook Hebreërs 9 vers 23 praat van die 2300 a.n.e.s almoeras wat uh simboliese daal letterlike jare is wat eindig in 1844 wanneer die werk van die herstel van die hemels heiligdom begin het waar die preadwet ondersoekende oordeel begin het waar die hoëpriester in die allerheiligste in beweeg het met Jonkieboer en dit is ons weet ons het 'n hoëpriester in die hemel dis Christus en ons weet die eerste tempel was daar gestel gewees vir ons as voorbeeld om die plan van verlossing in ons uit te beeld En Jesus het dan dus in die Allerheiligste ingegaan in 1844 aan die einde van die 2300 aaneenvolgende môre se om die hemelse heiligdom te herstel om te begin met daardie taak. En is ook baie goeie nuus aan die kinders van God want Daniël 12:20 sê wat wat dan gaan aan die heiliges van die Allerhoogste reg verskaf word. So vir ons is dit goeie nuus. Nou hierdie preadwet ondersoekende oordeel word ook uitgebreid tot Openbaring 11 vers 1 waar dit sê die wat in die tempel van God aanbid word gebeed. En dan Openbaring 14 vers 6 en 7 wat sê die uur van sy oordeel het gekom. Die vraag aan die einde van die dag watter trefkrag behoort ons kennis oor die oordeel in die hemel op ons lewenswyse hier op aarde te hê. Watter trefkrag behoort ons skieliks van 'n oordeel in die hemel op ons lewenswyse hier op aarde te hê. En ons moet mekaar soos nog nooit tevore nie versterk, mekaar ondersteun. Ons moet skoon maak dit wat skeuring maak tussen ons en die Here. En daarom sê ek af met hierdie mooi woorde in Hebreërs 3 vers 12 tot 15 wat sê: Sorg daarvoor broeders dat daar nie wieskien in een van julle 'n bose en ongelowige hart is deurdat hy van die lewende God afhang word nie maar vermaal mekaar elke dag solank as dit vandag geno word sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie want ons het deelgenote van Christus geword as ons net die begin van ons vertroue tot die einde toe onwrikbaar vashou omdat daar gesê word vandag as jy hulle sy stem hoor verhard julle harte nie soos in die verbittering nie Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot erevoordeel om hierdie lesie saam te kon bespreek. Hemelse Vader, ons weet daar is 'n oordeel wat aan die gang is, in die allerheiligste waar ons Hoëpriester vir ons intree, sy bloed vir ons bepleit. En ons bid, Here, asseblief, dat ons rein gevind mag word, gewas met die bloed van Jesus. Maar Hemelse Heer, daar's nog so baie mense wat mislei en verlei is deur die duiwel. Ons geliefdes, ons bure, ons vriende, die mense in ons gemeenskappe, help ons Here asseblief om medewerkers met u te wees om hulle te kan bereik. Hemels Heer, sodat u kan kom en dat u u kinders mag vind gereed vir u koms. Hemelse Vader, wees met elkeen van ons asseblief hierdie res van vandag, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons al geskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykeseën.